Welkom by hierdie eenheid oor die formulering van die navorsingsprobleem, die hoeksteen wat die hele navorsingsproses dryf. In hierdie sessie sal ons ondersoek hoe om 'n gaping of kwessie binne bestaande kennis duidelik te identifiseer en hoe daardie duidelikheid betekenisvolle navorsingsvrae vorm. Deur gebruik te maak van sleutelinsigte uit fundamentele hoofstukke, sal ons jou lei deur die navorsingskonteks te stel, die spesifieke probleem te identifiseer en jou narratief te verfyn in 'n dwingende probleemstelling wat jou studie anker. Of jy nou jou navorsingsreis begin of jou benadering wil versterk, hierdie oorsig sal 'n gestruktureerde en praktiese raamwerk bied om jou aan die gang te kry. Die fondament en konteks van jou navorsing begin deur die bekendstelling van die breë belangstellingsgebied en die uitlig van agtergrondtendense wat 'n gaping in kennis openbaar. Dit is noodsaaklik om jou studie binne sy dissiplinêre raamwerk te kontekstualiseer om duidelikheid en relevantie te bied. Byvoorbeeld, wanneer die impak van sosiale media op adolessente gedrag ondersoek word, kan 'n mens begin deur die evolusie van digitale kommunikasie en die wydverspreide invloed daarvan op sosiale interaksies te bespreek. Die volgende stap is om die navorsingsgaping duidelik te identifiseer, die spesifieke kwessie wat jou studie beoog om aan te spreek, te definieer en te verduidelik waarom hierdie gaping beduidend en ondersoek werd is. In die veld van digitale kommunikasie kan dit 'n gebrek aan begrip wees oor hoe sosiale media tieners se selfbeeld beïnvloed, wat die kernnavorsingsprobleem vorm. Laastens behels die verfyning en integrasie van insigte die agtergrond en die gaping sintetiseer in 'n presiese en duidelike probleemstelling wat logies met jou navorsingsvrae verbind. Deur bondige, ondubbelsinnige taal te gebruik en jou beweringe met kort literatuurbewyse te ondersteun, versterk dit die belangrikheid van die probleem. Byvoorbeeld, 'n gefokuste probleemstelling kan lei, ten spyte van uitgebreide navorsing oor digitale media, is daar beperkte begrip van die impak daarvan op adolessente selfbeeld in stedelike omgewings. Dankie dat u by ons aangesluit het in hierdie eenheid oor die skep van 'n goed gedefinieerde navorsingsprobleem. Onthou, 'n sterk probleemstelling is die fondament van impakvolle navorsing. Dit beklemtoon die kritieke kwessies wat ondersoek verdien en rig jou studie se fokus. Deur konteks te vestig, 'n duidelike navorsingsgaping te identifiseer en jou narratief te verfyn, lê jy die grondslag vir relevante en metodologies gegronde navorsingsvrae. Gebruik hierdie gestruktureerde benadering om te verseker dat jou navorsing doelgerig en betekenisvol is, wat die weg baan vir suksesvolle uitkomste. Ons wens jou alle sterkte toe terwyl jy vorentoe beweeg in jou navorsingsreis.